Guys, wat ek love hier by Bellville, nee. Hier is oral securities. Kijk daar is een dame met groen. Hier staan nog securities. So, as oral waar jy nou groen sien, jy weet is securities, hulle kom pad toe. Hier staan nie een ding van die mense, hulle kom pad se kant toe. Julle kom badling toe, weet julle, ek wil nog julle die melo kat. Ja, die beste is dier, jong. Wat gaan nou aan, seker maar dit festive is. Waar jy by sy gaan nie praat as ek praat nie. Hoor jy nie ek sê, jy gaan nie praat as ek praat nie. Ha? Sy worry, sy verstaan my nie, sy hoor ek sê, sy gaan nie praat as ek praat nie. Hoor as sy die beste is baie dier. Seker maar dit festive is die beste nou so dier. Maar ons gaan aan, we moving forward. Ek wacht nou nog vir die mense, wat moet vir my kom optel. Ik wacht nou nog. Ik wacht nou nog. But I'm still alive, guys. Ik is intussen in gang, maar ik wil niet droog worden. Nee, je kan de mensen nog asem skippen. Wat is dat hier in de waiting? Die bus is dier. Ik heb van mijn bus bitter dier betaald. Nee, oei, waar kan een bus zo dier is? We zijn nou met hele slagdingse geld wat ik nou gebetaald. Maar ook is ik, als ik wat het betaald het is, wees het betaald zo. Oeh, ja, bus op chargers en kijk die boetische schoenen, kijk voor hem, jelle. Pas op aan zakkie. Jelle, kijk die boetische schoenen voor hem. Brainpointers. Ga gewoon naar de stad. Hier, boutique aan het waar is. Is het waar, jelle? Rere, you look like in his eyes. Kijk net aan.